Vrienden, goeiemôre. Dinsdag 2 Februarie, koffiekuier 3-1-3. Ons gaan vanoggend uit Matteus 9 begin lees. Nou, Matteus 9 geef vir ons so 'n bietjie oorsig vertelling van Jesus wat vergewe, wat genees, wat sonder mense roep, juist om ook as sy getuies dan nou te leef. So, in hoofstuk 9 word 5 verdere wonderwerke van Jesus vertel, en hulle word ineengevleg eindelijk met die hele ding van die roeping van disciples en waaroor discipleskap gaan, waarvan die laaste dan nou is die uitsending van die 12, waarvan ons hoofstuk 10 gaan lees. Maar kom ons lees hier saam, Matteus 9 vers 1. Jesus het toe in die skuit geklim, die see oorgesteek en in sy eie dorp aangekom. Daar het hulle 'n verlamde man wat bedlaand was na hom toe gebring. Toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde vriend, wees gerus, jou sondes word vergewe. Party van die skrifgeleerdes het by hulle self gesê, hy praat godslasterlik. Maar Jesus het geweet wat hulle dink en hy sê vir hulle, waarom het julle sulke slegte gedagtes in julle harte? Wat is makliker, om te sê, jou sondes word vergewe, of om te sê, staan op en loop? Maar ek gaan vir julle die bewys lewer dat die Seun van die mens volmag het om op aarde sondes te vergewe. Hy sê toe vir die verlamde man, staan op, vat jou draagbaar en gaan huis toe. Hy het opgestaan en huis toe gegaan, en toe die menigte mense dit sien, het hulle God wat sulke mag aan mense gee, met eerbiedige vrees geprys. Dan lees ons ook vers 9. Terwyl Jesus daar vandaan verder gaan, het hy 'n man met die naam Matteus by die tolhuis sien sit en vir hom gesê, volg my. Hy het opgestaan en hom gevolg. Jesus het by hom in sy huis gaan eet en baie tollenaars en sondaars het saam met Jesus en sy disciples kom eet. Toe die fariseers dit sien, vra hulle vir die disciples, waarom eet julle leermeester saam met tollenaars en sondaars? Maar Jesus het dit gehoor en gesê, die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Gaan leer wat dit beteken. Ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. Hierdie twee gedeeltes, vriende, sien ons eintlik Jesus het so 'n bietjie van 'n botsing met die skrifgeleerdes en die fariseers. In die eerste verhaal kom die tema van vergifnis baie sterk in die orde wanneer Jesus dan uit die skuit klim en hy kom daar en hy sien hierdie verlamde man wat na hom toe gebring word. En dan is het baie duidelik dat Matteus en Markus se verhaal, die verkorte weergawe daarvan, dat hulle eintlik kom en hulle sê, maar weet jy, Jesus sien hierdie man raak in sy omstandighede, hy genees hom nie aanvanklik nie, al wat hy vir hom sê is, jou sondes word jou vergewe. Dan kom daar hierdie interaksie met die skrifgeleerdes en die fariseers en wat hulle dan nou eintlik vir Jesus sê, maar wie is hy dat hy dan nou mense se sondes kan vergewe hier op aarde? En dan sê Jesus, wat is nou makliker, jy weet, kom om vir uit te sê, jou sondes vergewe of om iemand te genees, maar kom ek wys vir julle, en dan sê hy vir die jong man, staan op, vat jou draagbaar, vat jou bed op en gaan huis toe. Vriende, wat interessant is, is dat Matteus die enigste een van die drie synoptiese evangelies is, wat byvoeg dat Jesus die man moed ingepraat het. Soos in die ander evangeliste word die vergifnis as 'n baie groter ding eintlik gestel as die genesing, hoewel die genesing uiteindelik dan ook vir hom tot in 'n verhouding met die Here bring. Maar Matteus wil vir ons hierso kom sê, Jesus illustreer eintlik dat hy die mag het om al twee te doen, om mense te genees, maar om ook vergifnis te gee. En eintlik, ons het al daaroor gepraat, is genesing mas die herstel nie, die herstel van die mense fisiese gesondheid, of dan die herstel van verhoudinge, of inderdaad met vergifnis die herstel van jou verhouding met God. So sonde staan eintlik aan die wortel van alle lyde en siekte, kan hy eintlik sê, en daarom genees Jesus beide. Wanneer Jesus dan van daar af verder gaan, dan roep hy vir Matteus, Levi, as sy disipel om hom te volg. En nou is het baie interessant dat het plaasvind, want daar ons ken moeste die konflik wat daar al was tussen die orthodoxe jode, die skrifgeleers, die fariseers en dan nou die tollenaars, want hulle het nie gehou van die tollenaars wat vir die Romeinse regering werk. En hier kom Jesus en hy gaan by Matteus aan huis, hy sê vir hom, ek wil by jou aan huis gaan, ek gaan eet saam met hulle. Nou, die logiese van hierdie verhaal is eintlik dat Matteus hierso sy eie verhaal van roeping plaas en dat hy daarmee sê, maar Jesus het gekom juist vir sondaar mense.
nie vir die ouwens wat die dokter nie nodig het nie, soos die skrifgeleerdes en die fariseers nie, maar juist vir mense wat om nodig het, allemaal wat genesing nodig het, soos die verlamde man, maar ook hy self, wat dan nou in een onverkooklike verhouding met God geleef het. So die roeping van Matteus en sy onmiddellike reaksie om Jesus te volg, bring hierdie hele skare van tollenaars en sondaars in beweging om te sê, maar weet jy, ons wil dan meer van hierdie man leer. En die fariseers gooi natuurlijk sterk wal daarteen, omdat hulle baie afkeer gehad het, groot afkeer in contact met die tollenaars en die sondaars, maar Jesus kom en hy verduidelik sy missie, hy kom sê, hy het gekom vir die mense wat om juist nodig het. Een gezonde mens gaan nie na dokter toe, dit is juist siek mense wat na dokter moet gaan. En Matteus, wat hy die evangelie skryf het, is dan natuurlijk hier die leefie, en soos ons achterkom uit die verhaal, het hy baie, baie sterk gefokus op sy roeping as disipel van Jesus dan nou. Vanoggend, as ons hierdie twee gedeeltes lees, dan wil ek vir jou die vraag vra, met watter type van vooropgestelde idees leef ek en jy baie keer oor by wie Jesus betrokke moet wees? Is het hier so nie, vriende, dat ons maar baie keer half dink, maar ons het so bykie van een groter claim op die Here. Ons het daar een bykie meer sy aandag nodig, ons wat dan nou juist in die verhouding met hom leef, ons wat nabij aan hom is, ons wat hom volg en doen wat hy van ons vraag, dat ons op een manier sê, maar hy moet eerst aan ons aandag gee. En in hierdie tekstgedeelte kom onderstreep Jesus en sê, julle is eindelijk okay, ek het juist gekom vir die mense wat my nog nie ken nie, vir die mense wat ver van my is, van die mense wat nie in die verhouding met my leef nie. En miskien wat ons ook ons eie fokus as gelowiges verskuif om te sê, ons moet dalk minder behepees met die mense wat reeds in die kerk is, met alle liefde teenoor die kerkmense gesê, ons moet dalk minder oor hulle worry, want hulle leef ons in die verhouding, ons moet juist met mense pad loop wat nog nie in die verhouding met Jesus Christus leef nie. En dan die tweede ding, is dat ons op een manier ook vir mekaar moet sê, dat om Jesus te volg, bring genesing. Dit bring genesing op alle vlakke van jou leven. Fisies, emotioneel, in verhoudings, noem maar op. En dat ons ook daar die genesing vir ander moet moontlik maak in ons leven as disciples. Dat ons regtig ook moet vraag, maar hoe kan ek as 'n disciple van die Here Jesus vir ander mense help om een stuk genesing in hulle lewens te kan beleef? En daar is baie voorbeelde wat ons kan opnoem, ek gaan nie eers begin daarmee nie, maar waar ons regtig kan sê, hoe gebruik God my, hoe wil God my gebruik, ook om sy koninkryk sigbaar te laat raak hier op aarde. Mag ek en jy vandag so'n bietjie oor hierdie ding nadink? Dalk is daar iemand in jou omgeving, in jou vriendekring, in jou woonbuurt dalk, wat jy weet nie baie naby in die Here leef nie. Wat dalk 'n stuk seer het in sy of haar lewe. Miskien is vandag dit jou roeping om sommer net vir daardie persoon te gaan bel of gou by hom aan te loop en net te sê, weet jy, ek wil sommer net hoor dit om jou gaan. Jy moet nie gaan preek nie, gaan leef net iets van Jesus se liefde met daardie persoon uit. En as die geleentheid om voordoen om te vra, hoe kom jy dit doen? Ja, natuurlijk, dan getuig ons daar oor, om te sê dat God se genade vir ons groot is, en daarom wil ons dit graag ook vir ander help uitdeel. Kom ons sit so, vriende, dan bid ons ook vanoggend saam. Here, U is die een wat mag het oor lewe en dood, U is die een wat in by magte daartoe is om vir mense te sê, staan op, vat jou bed en gaan huis toe. Maar U is ook die een wat vir mense sê, volg my, ek wil hê, jy moet in die verhouding met my leef en jy moet as disipel vir my ook in hierdie wêreld leef. En daarom wil ons eintlik vanmôre met hierdie twee gedagtes, Here Jesus, voor U kom buig en sê, help ons ook om waar ons is en wat ons doen vir mense 'n stuk genesing moontlik te maak. Dat mense regtig sal ervaar dat U hulle lewens aanraak en dat U hulle lewens heel maak, maar dat ons altyd bereid sal wees om te sê, Here, ons loop agter U aan. Ons doen wat U van ons vra. Seën vir ons vandag en gee dat U koninkryk gebou word, ook in dit waarmee ons vandag mag besig wees. Ons bid dit, Here Jesus, in U naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker Dinsdag. Onthou ons toewydingsreeks op ons YouTube kanaal en ja, mag die Here regtig vir ons help om bewyse van ons reeks ook dan 'n toewydingsreeks die deure oop te maak na die wêreld toe sodat sy evangelie kan inbreek en mense se lewens kan aanraak. Dit begin by my, dit begin by jou. Hoe doen ons dit? Geniet jou koffie, ons kuier môreoggend weer saam. Mooi loop.